Hierdie week in Kwêla, ELSABE DU PLESSIS wys ons hoe sy konfyt met wyndruiwe maak. Ons vind uit hoe 'n motorongeluk radio-omroeper Irene Fischer se lewe verander het. Ontmoet die beste hoërskoolonderwyser in die Wes-Kaap, WIWE RAS-PRETORIUS. Die skrywer Danny Fourie kuier op die banke vertel van liefde en verlies. En dan kuier ons by ons rugbyspeler van die 20ste eeu, FRIK DU PREEZ. Dis Kwêla, Woensdagaand 8:00 net hier op kyknet.